Nou, ek wil sommer dadelik begin deur vir jou te sê voorspog in die nuwe jaar. Hier in 2019, ek dink ons almal het vrae. Wat gaan gebeur hierdie jaar? Wat gaan alles met my gebeur? Wat gaan alles in ons land gebeur? En dan natuurlik, wat gaan die Here doen? Wat, hoe, hoe gaan die Here help? Wat watse wat verantwoordelikheid gaan die Here my gee? Uh watse rigting gaan hy my stuur? Watse roeping? Watse uitdagings gaan aan my lewe wees? Watse probleme? kom hier oor my pad langs. So, ek weet, so in die begin van die jaar ons almal het vrae. Ons almal wil dinge weet oor die toekoms. Um in my voorbereidings en gedagtes hieroor, hier, hierdie die getal 2019, die 19, het nogal met my gepraat. Iets van uh as jy 19 jaar oud word, is daar ander verantwoordelikheid in jou lewe. Uh 18 is lekker, is matriek, is eindeksamen maar 19, dis daai eerste jaar uit die skool uit. Dis dis meer verantwoordelikheid, dis meer vryheid. Daar's da baie lekker dinge, daar's 'n paar slegte dinge ook, maar maar daar's iets op die getal 19, nê, nee? wat wat ek dink vir elkeen van ons in ons jeug iets beteken. Jou eerste jaar uit die skool uit, jou eerste jaar reg met 'n kar of jou eerste jaar reg met vryheid of dalk 'n werk en geld en alsulke goed. Nou in daai gedagte, toe dink ek ook aan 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 Die ding wat my gebeur het toe ek 19 jaar oud word, daar's iets van ek kry huissleutels, as ek daai woorde kan sê. Daar ek kry iets van my pa sê noukie kom so laats wat jy wil om trend en hier's jou eie huissleutel. Jy jy moet net verantwoordelikheid vat. Nou as jy vrye student gaan swat of wat ook al en as jy na week by huis toe kom, hier's jou sleutel. Met daai gedagte. Toe dink ek aan toe Jesus sleutels aan die disippels gee en iets van die verantwoordelikheid en iets van dis 'n God wat gee. Hy hy gee die heeltyd vir ons. Hierdie storie is in Mattheus 16. Nou ek gaan hom vir jou saam lees, ehm um, en bietjie vertel en agtergrond gee en hom vir jou inkleer. Mattheus 16 uh vra Jesus vir sy disippels. Wie sê die mense wie is ek? En en dan sê hulle Elia, 'n profeet en al sulke klas van goed. En dan sê hy, maar wie sê julle wie is ek en daai is baie groot vraag wie is Jesus vir jou en ons het al daaroor gepraat en hoe goed ken jy Jesus en hoe goed verstaan jy Jesus en en net die hele roeping van wie is Jesus vir jou en hier gaan ons nou lees toe Jesus vir hulle tromp op en wat sê jyle van my en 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 Petrus is die een wat die vinnigste antwoord hy sê wie is ek volgens julle Simon Petrus het nie 'n oomlik gehuiwer nie u is die Christus die weder wat deur God na ons gestuur is u is die seun van die lewende God daarop sê Jesus jy is baie gelukkig Simon seun van Jona want jy het dit nie by ander mense gehoor nie nee my Vader in die hemel het self hierdie groot waarheid aan jou bekend gemaak nou dat jy gesê het wie ek is gaan ek ook vir jou sê Wie jy regtig is, jy is Petrus, die rots. Op hierdie rots sal ek my kerk bou. Hierdie belydenis is so groot dat selfs nie eens die grootste magte van die hel sterk genoeg is om dit stil te maak nie. Ek gaan ook vir jou die sleutels van God se nuwe wêreld gee. Jy kan nou die pad daarheen vir ander mense oopsluit en toesluit. Jy moet in my naam vir mense sê hoe om daar te kom. Op hierdie manier sluit jy dan die deur na God se koninkryk vir hulle oop. Wanneer hulle nie na jou wil luister nie, moet jy vir hulle sê dat God se oordeel op hulle rus. So sluit jy dan die deur soentoe vir hulle toe. Nou kom ons praat hieroor. Ek ek is mal oor hierdie storie. Hierdie is die kerk lounge wegspring plek vers in die Bybel waar Jesus gesê het: Petrus obye op oprots om ons kerk bou en die poorte van die hel gaan dit nie keer nie. Nou ek bedoel ons kan lank daarop praat, nê. Nee, kerk het al sy kompetisie. Kerk het sy teestand. Kerk het jalousie. Kerk het hom binne gevegte. Kerk het buite veiende. Ons gaan lank daarop praat. Maar die uiteinde die poorte van die hel gaan nie kerk stop nie. Die moderne mens gaan uit kerkheid beweeg. Die moderne mens kan allerlei aanane oulike woordjies en taaltjies hê en sê ons is spiritueel, ons gaan nie meer kerk toe nie, ek glo maar, ek's nie in die kerk nie. Ons kan lank praat oor baie redenasies. Jesus se profesie is die kerk sal oorleef en die poorte van die hel gaan dit nie onderkry nie en die beste magte, sterkste magte van die vyand gaan dit nie kan keer nie. Ek ek's opgewonde daaroor. Daai verse vir my soos kerk gaan dit maak. Let's go. Let's go. Ons gaan die wêreld verander saam met Jesus en en kerk gaan gesonder word en beter word of wats daar word, ouer daai goed. Maar kom ons praat oor die storie verder. Jesus sê, "Wie sê jy is ek?" En Petrus antwoord, "Hy's die seun van die lewende God. Hy's die Christus. Hy's die verlosser wat kom." En dan antwoord uh, Jesus vir Petrus met baie belangrik woorde. Hy sê, "Petrus, jy's gelukkig. Vlees en bloed ek nik nie vir jou geopenbaar nie. En wat wat hier gebeur is net hierdie gedagte. Wedergeboorte, lewensverandering, roeping, kommitment voluit agter God, hy 'n God aankom. 'n Mens kan jou nie roep nie. 'n Mens kan vir jou die evangelie verduidelik, 'n mens kan vir jou die Bybelversies leer, die, die mens kan baie kennis met jou oordra. Openbaring kennis, hartkennis, lewensveranderende kennis. Kom net deur die werking van die gees. En sonder dit is jy besig met godsdiens. Sonder dit is jy maar net besig met 'n baie interessante boek, die Bybel. En jy lees hom en bestudeer hom en jy strei en redeneer en jy's in kompetisie met ander mense en allerlei na issues, mens is net besig met aardse goed, vlees en bloedgoed. Maar wanneer God se gees in jou hart vir jou die openbaring gee wie Jesus is, Die redder van die mensdom, die weg die waarheid en die lewe. Hy het vir jou gesterf vir jou sonde. Daar's vergifnis vir al jou foute. Jy kan nou in 'n verhouding met God die Vader staan wanneer daai woorde in jou hart begin sê en jy neem Jesus aan. Hy sê dis 'n geestelike happening. Dis dis nie aardse nie, is nie vlees nie. Dis wedergeboorte geblaas deur die werking van God se Gees en hy sê gelukkig is jy. Gelukkige mense is mense wat tot bekering gekom het. Gelukkige mense is mense wat die aha moment gehad het. Ha, ah, ek sien Jesus. Ek weet wat hy vir my gedoen het. Ek weet hy's lief vir my. Ek weet hy't gesterf vir my. Ongelukkige mense is godsdienstige mense. Spirituele mense wat wat soek na goed, wat wat belewenis wil hê, ervaring wil hê. Vinger in die plak wil druk. Hoendervleis wil krallerande gedoen. Hulle is op soek na wat geluk. Jesus sê jy's net gelukkig Wanneer die gees in jou hart daai 'n awakening bring en jy sien Jesus vir wie Jesus is. En jy neem hom aan en jy kies op. Nou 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 Petrus het hierdie aha moment. Vlees en bloed het dit nie aan geopenbaar nie. Hy het 'n revelation van die Vader gekry. En dan kom Jesus met nog 'n groot sin. En hy sê Petrus, jy het nou vir my gesê wie ek is. Ek gaan nou vir jou sê wie jy regtig is nou nou daai moment in die Bybel dis net so belangrik jy moet hoor wie jy regtig is ek het nogal aan daai dingetjie gewerk ek kom agter al hoe meer god gee nie vir ons opdragte nie god gee vir my en jou identiteit met ander woorde god sê nie vir ons wat ons moet gaan doen nie god sê eerder vir ons wie ons is maak 'n groot verskil baie keer in die kerk sal ek as predikant of ander predikante ons al vir jou sê wat jy moet doen As effe in Bybellees, jy moet bid, jy moet kerk toe gaan, jy moet ophou sonde doen. Ons doen baie wat hulle in Engels sê behavior modification. O, ons wil jou aantrek soos 'n Christen, praat soos 'n Christen, lyk soos 'n Christen. Ons wil jou behavior modify. Weet jy wat kom doen Jesus? Hy kom raak nie aan jou behavior nie. Hy kom raak aan jou identiteit. Hy kom sê vir jou jy is 'n Christen. En omdat jy 'n Christen is, Ja, so 'n klomp behaviours, fock. Gaan gaan spraak oor. As jy hoor wie jy is, verstaan jy wat jy moet doen. Uh net in my wêreld. Uh as jy hoor jy is 'n predikant, dan weet jy goed wat daarmee saamgaan. Ek moet preek. Ek moet vir mense bid. Ek moet huisbesoek doen. Ek moet hospitaal besoek doen. Ek moet begrafnisse hou. Ek moet troues hou. Daar's 'n klomp doen wat saam met identiteit gaan. As jy hoor jy's 'n dokter, Wat doen dit dadelik hier? OK. Medisyne, sieke sien, dalk operasies, daaggnose, daas jy identiteit hoor dan volg dade. Hier is die probleem. Ons hoor nie ons identiteit nie. Weet jy, jy's kind van God. Weet jy, jy's dier gekoop deur sy bloed. Weet jy dat jy's geskape in sy beeld en gelykenis. Weet jy jy is sy trofee. Jy jy's sy trots. Jy jy s's diensknegg, is servant, jy's 'n follower. Ons kan aanou en aanou oor ons identiteit. En as jy hoor wie jy regtig is, dan sal daarout toe maar. As jy hoor jy's 'n veearts, dan weet jy jy gaan met diere werk. As jy hoor jy's 'n CA, dan weet jy jy gaan met syfers werk. En so kan ons alou en aanou. As jy hoor Jy is 'n volgeling van Jesus Christus. As jy hoor jy's kind van God, as jy hoor jy is geroep, gestuur, dis wie jy is, wat gebeur? Die dade volg outomaties. Die dade volg. Ja, jy moet skool toe gaan as jy hoor jy's 'n dokter moet jy sewe jaar gaan lê. Ja, as jy hoor jy's 'n siera moet jy die raadvergadering en al hierdie gaan jy hoor jy's 'n prokureur. As jy hoor wie jy is, as dit die begin, ja, dan moet jy skool toe gaan. Ja, kerk is skool. Ja ons moet baie goed leer hoe om goed te doen, maar dit begin by identiteit. En hier's 'n groot gebed of gebed vir my. Ek bid dat ek my blitmate en ons gemeente, kykers vandag op televisie, ek hoor en bid of hoop en bid dat jy in 2019 jou identiteit sal ontwek. Dis oulik, né? Nee? Wat sê ons as jy 19 jaar oud word? Afrikaanse kindertjies nogal baie liefiere ene. Ek gaan 'n jaar afvat om my self te ontdek. Dis oulik. Hoekom het jy weggeraap? Ek bedoel, loop jy hier in jou lyf loop daar in. Iets anders te loop anders erg. Ek bedoel, hoe soek jy jouself? Wie's ek? Wat soek jy? Hoe moet jy jouself ontdek? En die speelkykers sê, hy is dit raarag jy hier ja. Kom aan mense, wat's fout met ons Afrikaner? Hoe kom dit ons self gaan ontdek? Op 19 hoop ek jy ontdek jouself deur God wat vir jou sê. Wie jy rarig is, jy's my kind. Jy's my dienskneeg. Ek het jou geroep, ek het jou gestuur. Jy's geskape in my beeld te gelykenis. Jy's my geliefde. Jy's my geliefde heen. Jy's my beste vriend. Jy's my broer, jy's my suster. As Jesus vir jou jou identiteit gee, 2019, hoop ek jy gryp dit. Oké, en dit nou nou sê hy ek gaan vir jou sê wie jy ryk is. Jy is rots. Op hierdie rots gaan ek my kerk bou. En dan poorte van die hel sal nie daar teen staan nie. En dan sê hy vir op en nou gee ek aan jou hier saam met jou identiteit. Hierdie ontdek jouself in 2019. Weet wie jy is in Christus. Nou gee ek aan jou sleutels. En hierdie is vir my As kind was dit 'n lekker moment, nê. Nee, ek het sleutels van die huis. Ek kan in inkom so laat as wat ek wil. Ek het sleutels van 'n kar. Uh, ek het sleutels van wat ook al 'n woonstel of 'n uh, my slaaplek, blyplek, my koshuiskamer. Ek het sleutels. Hierdie sleutels is ook 'n lekker moment, maar dis vir my 'n bang moment. Dis 'n verantwoordelike moment. Want weet jy wat sê hy wat se sleutels gee vir my? Die sleutels van Hemel en Hel. Ja, nou, ek weet nie vir jou Dis vir my 'n te groot verantwoordelikheid. Ek sit met sleutels dat daar sekere mense is wat hel toe gaan as ek nie met my sleutel reg werk nie. Is jy ooit daaraan gedink? Ek gee aan jou die sleutels en dit wat jy oopluit sal hoop wees dit wat toe is, is toe en jy sal die koninkryk van God vir mense hoopsluit en jy sal die hel vir mense hoopsluit en jy sal die hemel vir mense toesluit. Ek weet dis 'n te groot verantwoordelikheid, maar hier's hier's die woorde wat jy moet hoor. In 2019, die jaar wat voorlê, gaan jy elke nou en dan hierdie aha moment kry, hierdie globe wat kring in jou kop en jy gaan eweslik onthou. Oh, ek sit met sleutels en dalk sit ek met hierdie kollegas se sleutel. Jy gaan op die punt van die bed van jou kind sit en jy gaan eweslik aaha dalk het ek met my kind se hart se sleutel om eendag hemel toe of hel toe te gaan ek, ek wil hierdie voorop vir jou beklemtoon besef jy die verantwoordelikheid toe God sê ek gee aan jou sleutels daar waar jy werk daar's mense wat vandag hel toe gaan omdat ek en jy omdat jy nie regwerk met jou sleutels nie doss kinders in huisgesinne wat vandag hel toe gaan omdat ouers die sleutels nie reg gebruik nie. Hulle is by die kerk dalk, maar by die huis vloek en skel en kwaad en whatever. Mag net sê, maar hulle hulle sê hulle is Christene, maar hulle leef nie die identiteit nie. Hulle sê ons is kerkmense, maar hulle, die kerk sien hulle eenmal in 2 maande. Dan noem hulle self hoe ons glo. Jy sit met 'n sleutel, jy sit met 'n verantwoordelikheid. Die manier hoe jy jou geloof uitleef, sit 'n sleutel in jou kind se hart en sluit oop of toe. En as ek en jy kerkverkeer doen, as ek en jy ons identiteit verkeerd uitleef van volgeling van Jesus, dan sluit ons die sleutel toe. En daar's jong mense wat sê ek wil nooit niks met God en kerk te doen nie oor hoe my ouers daarmee gewerk het oor hoe my vriende daaroor gepraat het. Daar's kollegas, daar's ander gelowe wat niks met Christendom te doen wil hê nie oor hoe ek en jy met ons sleutels werk. Nou watse sleutels kry jy? Ehm um, dis nie net preeksleutels nie. <laughs> ek ek dink hierdie is 'n groot verantwoordelikheid uh en 'n groot besef wat jy moet hê. Jy's nie net besig met 'n sleutel as jy sê kom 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 sit almal almal. Ek het nou gou hier 'n sleutel. Ek wil gou met julle praat oor Jesus en hy's die weg, die waarheid en die lewe. So hierdie is die pad hemel toe. Wie neem dit aan? As jy dit nie aanneem nie, daar's hy sleuteltjie toe vir jou, hel toe. Jy het aanneem reg sleuteltjie oop hemel toe. Ek dink jy dis vir hierdie sleutel werk. Jy weet jy werk hierdie sleutel. Dis 'n heilsinnige sleutel van my gedrag 24/7. Ek sep dit is sleutel van iemand se hart en dit is so 'n secret sleutel. Ek weet nie wanneer draai hierdie sleutel en wanneer beweeg hy nie. Ek leef net Ek praat net. Ek gaan net werk toe. Ek sit net agter my rekenaar of lesenaar. Ek ry net in 'n bakkie saam met 'n kollega. Ek kuier saam met my kinders voor die TV of Saterdag speel ons of wat ook al of kom in die huis en dis aandete en ek pak af vir die dag of wat ook al. En ek's eintlik die heeltyd besig met sleutelwerk. Want jy kry 'n sleutel. En as jy dit vandag hoor vir 2019 dan gaan jou jaar heeltemal anders terly. Jy gaan baie meer uh, objektief, versigtig met jou sleutelwerk. Want jy gaan weet ek sit met harte in my hand. Ek sit met hemel en hel in my hand. Ek sit met mense se toekomse in my hand en wat ek met hierdie sleutel doen, my gedrag, my woorde, my geloof, my hantering van krisisse, al hierdie goed is elke keer 'n geleentheid vir 'n sleutel om 'n hart oop te sluit of hart toe te sluit. So ek, ek dink met hierdie gedagte, wat ek hier net sê, wow, Here, my identiteit, ek's kind van U. U gee vir my hierdie sleutel. Ek het 'n openbaring van U. Wat gaan ek met al hierdie goed doen? Die hele jaar lê voor. En ek hier met besluit. Hoe gaan ons leef met ons verantwoordelikheid van sleutels in 2019? Kom ons luister na hierdie volgende lied. Tye van verandering. alop kry en nie opgee ons sal aansta in staan sta met ons sou op ons lede eis die naam vir al kan ons beveer so met ons kone ons be sind alles Eis die antwoord Ek wil saam met mense bid vir identiteit vir hulle, sleutels vir die verantwoordelikheid. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, 'n hele jaar lê voor ons en U plaas nou sleutels in my hand vir die jaar wat voor lê. Die sleutels van my identiteit, my verantwoordelikheid, die redding van siele en mense om my. Dankie daarvoor, Here. Baie dankie daarvoor. Maar help my, Here. Help my dat ek nie sou droog maak met hierdie sleutels nie. Help my dat ek so sal leef dat ander mense hemel toe gaan oor hoe ek leef as kind van U. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.